spesiale dag by Kolaas gemeente. Die hele gemeente saam het 'n vas en gebedsdag en ons kinders gaan deel wees daarvan. En ek gaan julle nou help dat ons kan leer waarvoor kan ons bid vandag. En ons gaan ons hande daarvoor gebruik. Maar nie soos ons altyd ons hande so toevou as ons wil bid nie. Ons gaan na elke vinger kyk en elke vinger gaan jou herinner aan ietsie waarvoor jy kan bid. En ons gaan sommer begin met die duim. Julle weet mos as iemand sê, hoe gaan dit? Dan sê julle vir hulle, sharp, goed, thumbs up. So ons eerste ding waarvoor ons gaan bid, is om vir die Here te sê, baie dankie Here, dit gaan goed met ons. Al is daar party goed wat nie lekker dalk is nie, wat regtig moeilik is, is daar altyd iets om voor dankie te sê. En ons gaan begin deur dankie te sê vir die Here. Dan die tweede vinger is die vinger wat nou wys na al die mense rondom jou. So hierdie vinger gaan ons herinner dat ons vir almal rondom ons gaan bid. Almal na wie jy kan wys. Daar's baie mense wat bekommerd is want dalk het hulle nie kos nie of dalk gaan dit nie goed by hulle werk nie of dalk is hulle net bang en hulle weet nie wat gaan volgende gebeur nie. So ons kan vir daardie mense almal bid. Dan kom ons by die middelvinger wat die langste is van almal. Hierdie vinger herinner ons om vir ons regering te bid. Ons gaan bid dat hulle die regte besluite sal neem, dat hulle goeie besluite sal neem en dat almal eerlik sal wees daar. Na die lang vinger kom hierdie spesiale ringvinger noem ons hom. En as mens trou, dan sit jy mos 'n ring aan hierdie vinger. So hierdie vinger herinner ons dat ons vir verhoudinge gaan bid ook. Die verhoudinge daar in jou huis, tussen die mense wat saam met jou bly in jou huis, maar ook verhoudinge by ander mense, dat mense nie sal beklei nie, dat mense in vrede sal saamleef en dat hulle sal lief wees vir mekaar. En dan kom ons by hierdie ou klein vingertjie, hierdie pinkie van ons. En hierdie kleinste vingertjie herinner ons dat ons ook vir onsself moed en kan bid. So hier kan jy sommer enige iets vir die Here sê wat jou pla, wat jou bang maak, wat ook al jy vir die Here wil sê, kan jy heel laaste vir hom sê. Maar sien julle dat al my vingers vas is aan my hand, net soos by jou? So wat baie belangrik is om ook te onthou, is dat die Bybel deel is van hierdie gebed. So ons handpalm herinner ons dat die Bybel moet deel wees hiervan. Dat ons uit die Bybel uit kan lees, dat ons selfs van die Bybelverse kan gebruik om te bid. En kan jy ook weet, wel jy weet, dat jou hand vas is aan jou arm, dat jou arm vas is aan jou lyf. En jy kan toch nie jou hand vat en dan sit jy om ergens neer, dan gaan doen jy ander goed, dan kom jy terug en vat jy weer jou hand. Nee, jou hand is die heel tyd aan jou lyf vas en hy is heel tyd by jou. Net so is God ook die heel tyd by jou. Jy kan enige tyd met hom praat, oor enige iets en op enige plek kan jy met God praat, want hy is altyd by jou, net soos jou hand vas is aan jou lyf. So ek wil julle kom aanmoedig vandag, kom ons bid, saam met al die groot mense van Kolaas gemeente, en ons vertrou die Here om 'n verskil te maak, want dis wat die Bybel sê. Die Bybel sê, die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Geniet die dag saam met julle families, en onthou om meer as een keer te bid vandag.